Welkom by Vrydag se planning meeting. Kan almal my mooi hoor? Hallo Lisa, die sein is bietjie swak, maar kan jou hoor? Julle, is dit net ek of is dit flippend warm vandag? Ag shame, toe maar Marie, ek het vir jou ice packs bestel, cooling towels en 'n nuwe hormoonroompie. Hulle sê dit werk amazing. Dit behoort môre hier te wees, hoor. Dankie, Nonna. Sorry ek's laat, julle. Ek probeer net 'n bietjie grimering doen vir 'n verandering. Die mammas by die skool begin vir my hulle terapeute se telefoonnommers aanstuur. Lisa, kan jy hoor? Sorry, ek is besig om ons steps in te kry vir ons discovery punte. Tessa, luister, kan jy nog by Dis-Chem stop? Ek gaan môre nie kan loop nie, ek kort slow mag. Okay, Dis-Chem check. Tessa, terwyl jy daar is, kry sommer 'n bietjie deep heat ook. Hoor, dit help baie vir die seer bene. Right, julle, kom ons hardloop gou deur die skedule vir volgende week. Hier is 'n besige een, julle, so ons moet fokus, fokus, fokus. Okay, vir Maandag het ons 'n paar goed wat oorvleuel tussen die kinders. Ons het ekstra wiskunde klasse 2 tot 3, drama 3 tot 4, dromme 4 tot 5, voordrag 3 tot 4 en hokkie van 8 tot 9 die aand. Teken jy dit so aan vir ons, Tessa? Gaan jy vir ons 'n plan maak om te ry? Dis reg so, ek teken dit so aan. Ek sal seker maak dat dit uitwerk tussen die twee skole of andersins 'n liftklub probeer reël. Maar sê my gou, het ons 'n spreadsheet opgestel vir al hierdie? Ek sien ek het Maandagoggend 'n meeting met 'n kliënt in Johannesburg en daarna het ek 'n briefing op 'n baie dringende deadline wat Woensdagoggend 10:00 moet klaar wees. Hoe gaan ons alles inpas? Julle het ons net soveel ure in 'n dag. Kom ons almal bly kalm en rustig. Ek het ons 'n nuwe meditation app gedownload op ons foon. En as dit nie werk nie, het ek ook vir ons wyn bestel by Checkers se Wine Club. Kom ons bly rustig. Namaste. Klink goed, Susan. Maak dit seker my wyn het ys in. Dankie, Susan, ons waardeer dit. Kom ons bly gefokus op oplossings en nie probleme nie, ouens. Nonna, hoe gaan dit met die siektes? Is almal alweer gesond? Die Zithromax het definitief ingeskop. Hulle koors is af. Dankie tog. Ek het hulle doktersbrief ingehandig. Ons moet nou net kyk of ons iewers 'n plekkie kry vir 'n ortodontis afspraak en dan moet ons by 'n dermatoloog uitkom, want daai ekseemroompie is gediscontinue. Okay, kom ons beweeg aan asseblief, ouens. Hier's baie goed om deur te gaan. Volgende week is Heritage Week by die hoërskool. So hulle het elke dag 'n nuwe tema wat hulle moet aantrek en by die laerskool het ons Vrydag Bokdag. Ooh, dit klink exciting. Ek sal hulle outfit gaan koop. Ek skryf dit so lank neer. Julle, hulle gaan so cute lyk. Ek moet net onthou om foto's te neem. Ek gaan dit so op Facebook post. Sê my gou, het hulle piknikmandjies nodig vir daai dae? Shame, met daai besige skedule kan hulle nou nie honger ly nie, nê? Baie dankie, Chanel, dit sal gaaf wees. Hoe lyk ons met die week se aandete beplanning? Ek is amper klaar met die week se menu. Ek beplan om Sondag dalk bietjie in bulk te kook vooruit en te vries. Ek sal die bestanddele vir Tessa deurstuur om Saterdag gou te gaan kry. 100%. Ek sal by Checkers inpop en dan direk daarna sommer by Dis-Chem ook vir daai slow mag. Ag dankie, Chanel. Hoorie ouens, ons moet onthou 7 Maart Saterdag het ons 'n verjaarsdagpartytjie. Ons moet nog RSVP's inkry en dan moet ons so gou as moontlik boek en bevestig. Hierdie plekke raak vinnig vol. Vinnig vol. Yes, ek's on it. Miskien moet ek sommer 'n fotograaf ook reël. Ooh, ons het seker 'n koek nodig vir die partytjie. Ek sal bak. Dan sien ek ook hierso pappa is uitstedig vir 'n werksfunksie Donderdag en Vrydag. Patricia, is jy op standby vir ons? Ek is op standby, Lisa. Ek sal seker maak die seentjies borsel hulle tande, was actually met seep en ek's reg om die dissipline te handhaaf. En dan het ek ongelukkig baie slegte nuus. Daai welverdiende Paasnaweek wegbreek wat ons sou hê, gaan ons ongelukkig moet kanselleer. Ek weet ons het reeds betaal vir die staanplek, maar kom ons kyk of ons die deposito kan terugkry. Ongelukkig het die cricket toer datums nou deurgekom en dit oorvleuel en dit vat natuurlik mos nou prioriteit. Wat? Dis so baie geld wat ons betaal het wat ons gaan verloor en ek wil nie eens weet wat kos die toer nie. Ag julle, kan ons asseblief net ophou uitfreak en die belangrike prioriteite identifiseer? Julle, ek wil net gou seker maak, vat date night saam met manlief hierdie week prioriteit of nie? Dit lyk vir my al wat oop is is Woensdag aand 11:00. So ek kan dalk reël vir 'n Netflix aand en miskien 'n bottel wyn. Julle, kan ons asseblief net nie vergeet dat die akademie die topprioriteit bly nie? Ons toetsreeks het klaar begin. Hulle het 5 take volgende week. Ek het klaar begin met navorsing en prentjies uitprint. Ek beplan om bietjie met hulle deur geo en fisies te gaan deur die naweek. Hulle het bietjie in die hek geduik laas, maar ek het darm ook klaar Summaries SA bestel. So ek dink hulle is okay met die opsommings en die werkkaarte en die vraestelle. Woehoe, julle, ons is op 8000 steps so ver. Hoe? In hierdie weer. Hoorie julle, het ons dalk tyd vir 'n vinnige DIY projekkie? Ek het gedink dit sal nice lyk as ons die eetkamertafel bietjie afskuur en hom dalk donker stain. Danai, dit klink vreeslik oulik en kreatief. Baie dankie. Kan ons dit asseblief laat oorstaan na die skoolvakansie toe? Ongelukkig hierdie kwartaal het ons baie balle in die lug en ons kan hulle nie drop nie, ouens, prioriteite. Weet iemand waar Dina is? Ja nee, dis tipies. Sy het seker weer vergeet van die meeting. Right girls, ek dink ons is nou redelik aligned vir die week wat voorlê. Dankie vir julle tyd, sterkte. Hang in there. Ouens, die eerste kwartaal is amper op 'n einde. Dan kan ons daarom so 'n bietjie rus, maar julle is ysters. We've got this.